Hallo en welkom by nog 'n Maandag. Ons het verlede week sit ek en kollega Fanie Cronje 'n bietjie gesels oor die verwikkelinge op ons politieke front. Veral ten opsigte van die regering van nasionale eenheid, en kom ons sê dit maar vir mekaar, dis iets wat ons met 'n redelike agterdog en, kom ek sê, met nie met volle selfvertroue beskou nie. En soos hy tereg opgemerk het gedurende ons gesprek, is dit iets wat, as 'n mens dit korrek ontleed, wat jy jouself nogal kan posisioneer om jou besigheid veral en die risiko's wat daaraan verbonde mag wees binne hierdie nuwe kultuur van samewerking in Suid-Afrika kan bestuur. So ons het toe gedink, kom ons vat dit wat Fanie doen, met ander woorde politieke risiko-analisering. En ons kombineer dit met 'n lekker stywe dosis ekonomiese inligting en advies en ontleding en ons maak 'n webinar. Ons het nog nie so iets gedoen nie. 'n Webinar. Dis 'n vreeslike ding. Dit voel vir my of ek met lispel, maar ek doen nie. Dis 'n webinar wat ons gaan hou op Woensdag die 17de Julie om 10:00 die oggend. Die link gaan ons nou-nou vir julle stuur of dit sal hier bykom na die video of by die aanhangsel. Maar wat ons wil doen, is ek wil jou uitnooi. Kom skakel Woensdag die 17de by Approach se webinar in. Kom luister veral wat ons geleerde politieke kenner en politieke analis Fanie Cronje te sê het oor waarheen op nasionale, plaaslike en selfs plaaslike vlak die regerings van nasionale eenheid op pad is. En ek gaan so 'n bietjie van 'n ekonomiese klein sake aanslag tot die gewigtige onderwerp kan byvoeg. Nou ja, totdat ons weer sien, mag dit 'n goeie week wees en oral waar jy is, bly warm. Mooi bly.